Hier is praktiese goeders. Partykeer kry ons mense geleentheid om by 'n myn of by 'n myngroep te gaan praat. En ek het ook in my punt om elke twee weke gaan ek na 'n groot myn toe en na by ons dorp. Praat ek bietjie daar met die ouens, met die mense daar. En dan praat ons ook oor hierdie goed, ek in my groot mond. Toe sê die bestuurder of die CEO van daai myn, toe sê hy, dit plaas 'n groot verantwoordelikheid op hulle as bestuur van die myngroep, waar ek in my groot mond. En dan uiteindelik te weet, hulle het ook die verantwoordelikheid as bestuur van die myn om hulle monde op te pas oor wat hulle sê, want ek dink baie keer kan jy maar opgeklits raak. En as ons praat oor ek en my groot mond, dan is die groot fout wat jy gaan maak is om te dink aan iemand anders. Dis 'n fout wat jy gaan maak is om te dink aan iemand anders. Jy moet aan jouself dink. En hierdie woord is van toepassing op my en jouself. Kyk na ons eie monde, na wat ons sê en hoe ons dit sê. Ons begin by Jakobus. Jakobus is nie 'n maklike, praat nie maklik hier oor nie, hy eindig eintlik baie stomp, hy sê, daar's nie eintlik hoop vir my en jou nie, ons kan nie eintlik ons monde onder beheer hou nie. Jy gaan iewers 'n fout maak. Jy gaan. En dan sê, ek dink aan die einde van Jakobus 3, dan, dis daar drie woorde wat jy gesê het, en die eerste belangrike ding is, jy moet onthou, dat jou mond het baie krag. En dat wat jy sê met jou mond, het 'n groot effek op mense se lewens, en het 'n groot, dit wat oor jou, van jou, vir jou gesê is, het ook 'n groot effek op jou lewe gehad. En net, dalk nog vandag. En net so jou mond, oor wat jy sê oor ander. Onthou, jou mond het groot krag, dit het jy sê jou woorde. Tweedens, submit elke dag in die Here. Ons moet in 'n gewoonte kom as ons die môres opstaan, vir stilte tyd hou, as jy ry werk toe, as jy iewers heen gaan, sê vir die Here, ek submit vandag my mond onder U beheer. Ek gee dit. Ek wil gou wees om te luister, wil stadig wees om te praat. Ek wil gou wees om te luister, stadig om te praat. Wees skierig, vind uit. Moenie altyd dink ons weet nie, want wat mense sê het vir hulle betekenis, wat mense doen het vir hulle betekenis, wat mense glo het vir hulle betekenis, wat mense voel het vir hulle betekenis, en daarom moet ons uitvind en ons moet gou wees om te luister, stadig om te praat. Dit wil Jakobus sê aan die einde van die dag. Toe het ons bietjie gekyk na Paulus, in Efesiërs 4, en Paulus sê, pas jou mond op, want as jy nie jou mond oppas nie, is dit soos vrot vis wat daar uitkom, vrot groente, onwelreikende skoene, dis die woordjie wat hy gebruik in die Grieks. So, mens moet jou mond oppas, jy moet versigtig wees met wat jy sê. Praat liewes te sê Paulus, woorde wat opbouend is, woorde wat opbouend is, so dat wanneer mense van jou weggaan, hulle beter daaraan toe is, as toe hulle by jou gekom het. Paulus sê, wat is die wortel hiervan? Dat mense loop met verbittering, met kwaad in hulle harte. En die sleutel wat Paulus gee, is vergifnis. As jy nie deel met hierdie goed wat van jou, vir jou en oor jou gesê is nie, wat jy sê nie, gevra nie om verskoning van mense nie. Dis die derde ding aan die einde van Jakobus, vra om verskoning as jy fout gemaak het. Paulus sê, as jy dit nie doen nie, gaan jy nie jou mond kan oppas nie. Dus bedroef die Heilige Gees, wanneer as jy ons monde oppas. Ons is baie keer so hoog verheer as Christene, dat ons voete nie die grond raak. Dit wil ek vandag sê, baie keer as ons so hoog heilig, dat ons voete raak in die grond. En wanneer op jou mond kom, is dit waar jou voete die grond raak. Dit is waar jou voete die grond raak. Dit wat jy sê, hoe jy dit sê, wat die manier jy dit sê. Dit is waar dit raak. En toe somme net, Ek wil nog 'n prentjie vir julle wys, daai prentjie. Ons kyk graag sport, ons kyk graag rugby, en in sokker en rugby kry jy 'n geel kaart, kry jy 'n rooi kaart. En ek wil sommer vanmôre van toepassing maak en sê die skeidsregter is die ou wat die fluitjie kan blaas. En dan wanneer by hom kom, kan die skeidsregter besluit, gee jy 'n geel kaart of gee jy 'n rooi kaart.
Ek dink sommer net baie keer wat ons sê. Sê die Heilige Gees 'n vlekkie blaas. En die vlekkie wat die Heilige Gees blaas is 'n gewaarwording in jou gees op daai oomblik as 'n volgeling van Jesus dat ek die verkeerde ding nou gesê het op die verkeerde manier. Jy sien dit in mense se reaksie. Jy hoor dit in hoe mense kyk. Jy sien hoe daar 'n soos 'n gordyn voor hulle gesig afskuif. Jy sien dit, jy beleef dit, jy ervaar dit. Dan gee die Heilige Gees jou 'n geel kaart. As jy super droog gemaak het met jou mond, kry jy 'n rooi kaart. En dit gaan hy vir jou gee. As 'n volgeling van Jesus, kry jy 'n rooi kaart. En toe by gisteraand se wedstryd, het daar baie interessante ding gebeur. Het dit al baie gebeur, maar jy het nou gisteraand seker daar gekyk, jy van jou het gekyk. Maar die interessante ding is, is dat die skeidsregter daarbo, waar hy sit by die televisieskerm, het besluit dat die Springbok wat 'n geel kaart gekry het, verander ons nou en ons maak dit 'n rooi. En toe ek dit gisteraan sien, dit dink ek aan my preek van vanmôre, ek dink aan die geel en die rooi kaart. En ek dink baie keer ek wil vanmôre sommer net vir my en vir jou sê, omdat jy nie my storie ken, omdat ek nie jou storie ken nie, omdat ek nie weet wat vir jou, oor jou en van jou gesê is nie, en wat al in jou lewe met jou gebeur het nie, kan ek baie keer dink, dis 'n geel kaart. En dan eintlik sit 'n rooi kaart, want jy weet nie. Want jy weet nie. En omdat jy nie weet nie, moet jy daarom versigtig wees. Want jy weet nie. Maar ek dink baie keer wat die Heilige Gees, omdat ek hierdie inklons en sommer net praat, omdat ons dink ons in 'n ondervinding of die ervaring of die siening of die mening of die wet agter my of wat agter my is, spring sommer net in ons praat. Dink ons baie keer is 'n geel kaart. Ons is geen kaart nie, dan is dit 'n geel. En dan verander die skeidsregter dit daarbo in 'n rooi. Want ons weet nie. Daarom moet ons versigtig wees met ons monde. Ons moet baie versigtig wees. Het gaan nie net oor love nie, het gaan nie net oor liefde, het gaan nie net oor vergifnis nie. Waar is jy nou? Waar is jy nou? Met jou mond. Dink sommer net 'n oomblikie daarna. Somtyds gebeur daar in die lewe 'n baie interessante ding. En ek dink baie keer in Engels sit beter oor as in Afrikaans. What goes around often comes around. What goes around often comes around. Wat bedoel ek daarmee? Wat sal gebeur? Wat sal gebeur? Wanneer die mense wat met hulle monde kwaad van jou, oor jou en vir jou gepraat het, skielik jou nodig het. What comes around, what goes around, often comes around. Die wiel van die lewe draai. Die wiel van die lewe draai. En wat gaan ek en jy maak met ons monde, wanneer die persone wat jou skade aangedoen het met hulle monde skielik op jou lewenspad kom. En skielik het hulle jou nodig. Wat gaan jy maak met jou mond? Hoe gaan jy die situasie hanteer? Wat gaan jy sê? Wat gaan jy maak? Ek wil vandag graag hierdie 4 weke se praat oor ons mond afsluit met die storie van Josef. Storie van Josef. Dink is 'n amazing story. Dit is vir my persoonlik een van my gunsteling verhale in die Bybel. Dit is een van die langste verhale in die Bybel. Die storie van Josef. What goes around often comes around. Ken die geskiedenis, Abraham, sy kind was Isak, Isak gee geboorte aan sy vrou,
aan Jakob en Esau. Esau word die Jakob word die stamvader van 12 seuns. Gaat nie rarig, dat was eintlik net 11, maar later twee seuns van Josef het bygekom. Maar aan Abraham word die belofte gegee, en julle moet mooi hoor hierna, dit is 'n belangrike punt. Aan Abraham word die belofte gegee, dat jy sal 'n groot nasie wees. En dan kry hy een kind. En dan kry daai kind twee kinders. En dan kry daai ene klomp seuns. Maar die nou nasietjies was nog klein. En is maar nog onbeduidend. Is maar nog net so bietjie daar. En ek wil jou vanmôre vat sommer net so deur die storie van Josef so kortliks. So gou as wat ek kan, so staar as wat ek kan. Wil ek jou graag deur die storie begelei. En dan uitkom by dit wat ons vandag oor gaan praat. What comes around, what goes around, often comes around. Dat jy draai die wiel van die lewe net so bietjie. En hoe gaan ek en jy dit hanteer? Ek wil sommer vanmôre op 'n reis vat. Ek wil jou vat vanmôre na Josef. Ek wil jou vat waar ek wil sê, moenie probeer jou vir 'n oomblik, want dit is nie vir ons moontlik nie, maar probeer vir 'n oomblik jou inlewe in Josef se situasie. Ek dink as 'n mens 'n goeie storie verteller het, sal hy vir jou 'n ongelooflike storie kan opmaak oor Josef. Maar probeer jou vir 'n oomblik inleef in Josef se storie. En ek wil jou vra vanmôre, moenie die storie vooruitloop nie. Moenie dit doen nie. Probeer vir 'n oomblik, hy kom na sy broers toe. Hulle is in die veld. Sy broers besluit hulle gaan hom doodmaak. Hy kom by hulle, hulle vang hom, hulle gooi hom in 'n put. 'n Put wat hy nie by kan uitkom nie. So Josef was veronderstel om in die put te sterf. Ek wil jou vir 'n oomblik, jy moet net vir 'n oomblik dink, iemand gooi jou in 'n put wat die hoogte en die diepte is van hierdie kerkgebou hier op. So diep is hy. Gooi jou hier daar onder, jy kan nie daar uit nie. You gonna die. Jy gaan sterf. Jy gaan sterf van honger, jy gaan sterf van dors. Vir Josef in die verhaal was dit die werklikheid. En ek wil hê dit vanmôre hoor. Ek wil hê vanmôre hoor nie hierdie Josef wat aan die einde die koning van Egipte was, maar ek wil hê moet daar 'n jong seun sien van 16, 17 jaar oud wat in 'n put gegooi word wat so diep is waarby hy nie kan uitkom nie. En hy gaan sterf. En dit is die woorde van sy broers. Vang hom en gooi hom in die gat. En hy gaan sterf. En hy weet dit. Wat 'n vrees, wat 'n angs, wat het dan nie op daai oomblik deur Josef se lewe gegaan nie. Wat het nie op daai oomblik met daai jong seun gebeur nie, 17 jaar oud, 16 jaar oud. En dan kom daar 'n klomp Ismaelite verby. En hulle slawehandelaars. En die broers besluit op grond van die een broer se opmerking, kom ons maak hom nie dood nie, kom ons haal hom uit en kom ons verkoop hom as 'n slaaf. Kom ons doen dit, want ons het sy bloed op ons hande nie. Dis sy broers, dis sy bloedbroers. Dis daai mense wat vir jou na in jou hart is, na by jou is en jy is naby aan hulle en jy sê dinge oor hulle en hulle praat dinge oor jou, hulle sê dinge van jou en hulle haal vir Josef daai die put uit. En verkoop hom as 'n slaaf. Nou ek wil sommer net vir môre vir julle sê as jy lees oor die Ou Testament en jy lees oor wat daar met hom gebeur het vir Josef. Hulle maak hulle daai slawe vas met kettinge. Net voor die voorbene van 'n kameel. Die Ismaelite. So daai slawe het gestap tussen die kamele soos wat die kameelkaravaan so geloop het. En as jy val, loop daai kamele oor jou. Want hy karavaan beweeg. So ek wil net vir 'n oomblik die prentjie maak van slawe wat vasgeketting is, wat struikel en wat val en dan loop daai kamele oor jou en dan maak hulle jou kettinge los en hulle los jou in die woestyn om te sterf. Hulle los jou. Josef word vasgeketting daar saam met die ander slawe en hulle reis daarvandaan etlike weke lank na Egipte. Josef beland in Egipte. Beland op die markplein.
Daar word hy nakend uitgetrek, soos al die ander slawe. Nakend, nakend, stel jouself voor, heeltemal nakend. Moet nou nie 'n prentjie maak van 'n doekie om sy onderlyf gehad, hy was nakend en kaal. En hy staan daar en die mense paradeer hom, en almal loop om hom en bekyk hom. Sit jouself daar. Sit jouself daar. Ek wil jy moet die story beleef. Sit jouself daar. En hier kom Potifar, en hy sien hierdie jong man, en hy koop hom, en hy word sy slaaf. En in Potifar se huishouding, het 'n slaaf daai jaar het geen regte gehad nie, niks, niks hoegenaamd nie. En dan is die interessante ding is, sommer net een versie wat ek vir julle wil lees, Genesis 39, dis die hele story van begin by Genesis 37, die Here was met Josef, so het hom goed gegaan het in die huis van sy Egiptiese meester. Ek wil sommer graag daar ietsie sê. Maar Josef beland daar, en hy is 'n slaaf. En in daardie tyd was die Here by hom, die Here was saam met hom. En ek wil jy moet vir 'n oomblikie jouself net in hy situasie indink om te dink, is dit Josef die Here wat jy aanbid? Wat jy toegelaat het om in 'n put gegooi te word? Die God wat jy aanbid het toegelaat dat jy verkoop word as 'n slaaf? Die God wat jy aanbid het toegelaat dat jy nakend op 'n markplein staan en as 'n slaaf verkoop word? Die God wat jy aanbid, Josef, het toegelaat dat jy beland in die huis van Potifar as 'n slaaf die res van jou lewe met geen regte nie, geen voorregte nie, niks, broer en suster, ons het nie idee wat 'n slaaf was in daai jare nie. Niks, niks, niks was joune nie. Niks. Jy het net gesê ja en gedoen, as jy nie gedoen het nie, is jy doodgemaak. Josef, hierdie God, wat jy aanbid, wat jy toegelaat het, is saam met jou. En dis 'n sleutel in hierdie verhaaltjie, en dis 'n sleutel wat ek vanmôre in jou midde wil los, om vir jou te sê, nog altyd gebeur slegte dinge met goeie mense. En hierdie God van Josef, wat met Josef was in sy slegte omstandighede, is dieselfde God, wat met jou en my is, wanneer jy slegte dinge oor mense sê met jou mond, wanneer ek slegte dinge vir mense sê met my mond, wanneer ons mense verwond en mense seer maak, wanneer jy verwond en seer gemaak is, wanneer mense jou in 'n put gooi, wanneer mense jou verkoop as 'n slaaf, wanneer mense jou negeer tot niks, is daar dieselfde God by jou. Hy is by jou in die omstandighede, en ons ervaar en ons beleef dit, en as ons na die story van Josef kyk, moet jy vir 'n oomblikie dink, maar waar is daai God van jou, wat jou nou toelaat en toegelaat het, dat al die dinge met jou gebeur, in die slegste vorm, in die slegste graad. En dis Josef, en hy is in hy story, en hy is in hy verhaal, hy is nie die einde waar ek en jy daarna kyk nie, en dan kom sy vrou, Potifar se vrou, na Josef toe, en sy het die volste reg om vir Josef te sê, kom slaap by my, want hy is 'n slaaf, en al wat Josef moes doen, was om te sê, ja, want hy is 'n slaaf, hy het geen regte nie, hy het geen voorregte nie, hy mag nie vir haar sê, nee, hy mag nie. Al was hy in bestuur van die huishouding van Potifar, maar nie van sy vrou nie. En sy kry 'n nee. Eerste keer in haar lewe van 'n slaaf af, kry sy 'n nee. Ek gaan nie. Ek gaan nie by jou slaap nie. Sy karring aan hom, karring aan hom, karring aan hom, en hy sê, ek gaan nie. Ek gaan dit nie doen. Dis wat Josef vir haar sê. Niemand het meer gesag as ek nie, ek het niks, hy het niks vir my weerhou nie. Dis nou haar man, behalwe u wat my, wat sy vrou is. Hoe kan ek dan ooit so slegte ding doen? Ek sal mos teen God oortree. So Josef hou vast daarin, hy glo daarin, dat in hierdie omstandighede, in hierdie situasie, is God nog steeds by hom en saam met hom. En broer en suster, is belangrik, dat ek en jy moet weet, dat die verwonding wat ons mense aandoen met ons monde, en dit wat met jou gebeur het al in jou lewe, goed wat vir jou gesê is in jou lewe, God is by jou in die omstandighede. Al is dit vir jou hoe sleg en hoe moeilik, en dis wat die Josef verhaal wil sê, en dis 'n belangrike aspek van hierdie verhaal. Dis 'n belangrike waarheid van hierdie verhaal, wat jy vanmôre moet hoor, en wat ek moet hoor, en wat ons moet vat, dat daar is hierdie goed gesê, gemaak en gedoen, is God nog steeds by jou, in die omstandighede, al is dit hoe sleg, al is dit hoe moeilik. En Josef beland nou in die tronk, en ek wil nie meer dit hoor, en die tronk waarin Josef beland, is die tronk waarin die mense gesit is, wat teenoor die koning, die farao, oortree het. En luister mooi, die woordjie wat daar gebruik word in Hebreëus, sê, dis 'n ondergrondse tronk, wat hulle nooit
nooit weer daglig gesien het nie. Nooit weer nie. Nooit weer nie. Nooit weer nie. Hy kom nie in die dag nie. Josef beland daar. Hy word in daai tronk gesit. Hy sien nooit weer die daglig nie. Al lig wat hy sien is die bietjie lampies, oor die lampies wat daar in die tronk geskyn word. Hy sien 'n dungeon. Hy is in 'n ondergrondse gat, tronk, daar sy. En daar, sê die Bybel, is dieselfde God wat het toegelaat het dat Josef daar beland het, is by hom. En jy moet het hoor vermoorde, jy moet het hoor, ek wil jy moet het hoor. Hy was daar. Ek wil vir jou vermoorde sê, ek en jy met ons monde, God is by die persoon, vir wie jy daar iets sê, wat jy nooit mis gesê het nie. God is by jou, maak nie saak wat jou omstandighede is. Hy is by jou. En dit is so belangrik, want die wiel gaan draai. En nou is Josef daar. Nou ken jy die story, na 'n paar jare in die dungeon, het hy die goeie guns van die tronkbewaarder, en hy hoor op 'n dag die skinker en die bakker wat in die tronk beland het, hy hoor het hulle praat, hulle is ontsteld, en Josef sê vir hulle, ek hoor julle is ontsteld, asof hulle nou nie meer ontsteld as gister nie, maar hulle is ontsteld. Hulle sê, ja, ons het gedroom, en dan hoor Josef hulle drome, en hy sê, vertel my dit, want ek het ook iewers drome gehad, en ek glo die Here het 'n doel daarmee gehad, onthou die drome van sy broers, en dan vertel hulle om die droom, en dan sê hy vir die skinker, oor 3 dae gaan die koning jou herstel, en jy gaan wees die skinker wees, en oor 3 dae sê hy vir die bakker, is baie jammer vir jou, gaan jou lichaam in 'n paal ingedruk word, en hulle gaan jou onthoof, jy gaan ook verhoog word, hulle gaan jou onthoof, hulle gaan jou lichaam op 'n paal sit, en jy kan dit daai. Weet jy ook om hy dit so expliciet gesê, toe kon die man het gesê, ja maar ek weet nie wat die droom beteken, maar die arme man is super ontsteld. En dit het so gebeur, oor 3 dae is die skinker herstel, en oor 3 dae is die bakker herstel. Nou, luister mooi, hy sê vir die skinker, onthou my by die farao. En wat doen die skinker? Hy vergeet hom. Hy vergeet hom. 1 dag gaan verby, niks gebeur nie. Na die 3de dag, 2 dae gaan verby, niks gebeur nie. Ek wil hê met in Josef se skoene staan. Hy is in 'n dungeon, hy sien nooit die daglig meer nie. 1 week gaan verby, niks gebeur nie. 1 maand gaan verby, niks gebeur nie. 6 maande gaan verby, niks gebeur nie. 1 jaar gaan verby, niks gebeur nie. Hy moet aanvaar, hy is vergete. Hy sit daar, hy mag daar die rest van sy lewe vir Josef in hy dungeon bly vir Josef. Josef ken nie die einde van sy verhaal nie, hy ken net sy verhaal. En daarom is hy daar, en daarom moet jy vanmôre weet, hy sit in hy tronk, en vir 1 jaar, vir 2 jaar, vir 3 jaar, droom die farao. En toe die farao droom, en niemand kan hy droom uitlê nie, en hy sit daar en hy is so moedeloos, en hy drink seker maar sy wyn wat die skinker vir hom bring, net so, onthou die skinker. Net daar, na 2-3 jaar, wat Josef sit in die dungeon, onthou die skinker van Josef, en hy sê vir farao, daar's 'n ouetjie daar in die tronk, ek weet nie of hy nog daar is nie, is maar my interpretasie, ek weet nie of hy nog daar is nie, maar gaan asseblief en kry hom daar. Miskien kan hy vir die sê wat die droom beteken, dan gaan haal hulle vir Josef. Hulle gaan haal hom, en dan sê die Bybel so mooi, hulle het hom gewas, en hulle het hom geskeer, en moet hy gelyk. Want daar sit hulle 'n paar jaar in hy tronk, en hulle was hom en hulle skeer hom, en hier kom Josef voor die farao. Wat 'n dag moes dit nie vir hom gewees het nie, hoekom soek die farao my, waarom soek die farao my skielik, na al die jare, hy was vergete in hy gat, waar hy gesit het in die skinker, en hy kom voor die farao sê die droom gehad, en hy vertel hom die droom, en Josef sê die ongelooflike woorde, hy sê, ek kan dit nie vir jou uitlê nie. Toe ek het lees, denk ek, vaderland Josef, hoekom jy maar geblei in die gat nie? Nou gaan jy sterf. Kan jy dink wat het met die arme skinker gebeur? Kan jy dink die arme skinker, hy die koning het 'n paar jaar gelede uitval gehad, toe prop die koning om in die tronk. En ek dink die skinker op daai stadium het die koning gesê, jy het er maar net boot vir Josef wat haal nie. Want die koning gaan het nou by uithaal. Hierdie ouetjie sê, sy eerste woorde is, ek kan nie vir jou sê wat jou droom beteken nie. En die skinker het vir die koning gesê, hierdie ou kan daar. Gelukkig, gelukkig, net daarna sê Josef,
na God kan. En dan vertel die koning die droom, en Josef het dit uit 7 mooie jare gaan kom, en dan 7 droë jare gaan kom, en dan doen Josef hierdie amazing, ongelooflike, onverklaarbare, onverduidelikbare ding, en sit in die story, hy vertel nou vir die koning hierdie verhaal, met die hoop, denk ek, ek denk hy met die hoop, dat hy, die koning, gaan hy nou goed gunstiglik wees, hy sit nou al jare daar in die tronk, en hy sê vir die koning, ek gaan vir jou raad gee, nou mense, jy gee nie vir Farao raad nie, jy gee nie vir Farao raad nie, nie een Joodse man, wat hulle paar jaar in die dungeon sit, gee nie vir die Farao raad nie, ek denk die skinker, het sy naals opgekou, oor hierdie ankie, en Josef sê, jy moet iemand aanstel, jy moet die ouens belas, die volgende 7 jaar, 20% van die koring moet jy vat, jy moet stede bou, plekke bou, graansilos bou, waarin jy in hierdie koring gaan bewaar, want dan gaan 7 maar jare kom, bly by die story, bly by Josef, dis al wat Josef sê, die koning sê, hy sê, stel een goeie ou aan, die koning sê, wie kan ek aanstel, hierdie ou, jy soveel wysheid, kom ek stel hom aan, kan jy dink wat in die ander ouens gebeur het om hom gestaan het, en jy dink het, ek is daar die volgende in lijn, en hier kom hierdie jong ouke, dat die tronk uitkom, kyk hoe lyk hy, kyk hoe maar is hy, kyk wie is hy, en hier word hy nou die onderkoning van Egypte, net naas die Farao word Josef skielik die machtigste ou in Egypte, en al die jare was hy dood vir sy broers, en al die jare het sy broers nooit met hom te doen gekry, en dan draai die wiel. En dan draai die wiel, en ek wil het vanmorgen vir u sê, broer en sister, what goes around, comes around. Dan draai die wiel. En na 14 jaar, is al hongersnood by Jakob en sy seuns. Na 14 jaar. En Josef en Jakob sê vir sy broers, ek hoor daar is in Egypte koring gaan kry vir ons koring. En hierdie boeties pak, en daar gaan hulle. Story is nie klaar nie. Story is nie klaar nie. Situasie verander. Die scenario word geskep vir iets anders. Hulle beland in die stad waar Josef op daai stadium is, want daar is 'n paar stede waar hulle graansilos opgerig het, en hulle beland in die stad waar Josef is op daai stadium, om hierdie inname van die koring te oversien, om dit uit te kom, mense moet dit nou koop, en hy bestuur hierdie hele projek vir die koning van Farao, en ek dink wat die Farao van gehou het, is dat Josef gesê, Farao, belas die mense, en dit kan aan jou sagte gaan, so die Farao het gehou van die plan. Maar in elk geval, hier kom die boeties. Hulle ken nie vir Josef nie. Hulle herken nie vir Josef nie. Hulle het hom laatst gesien toe hy 16, 17 jaar oud was. Nou is hy in Egypte en hy is die onderkoning van Egypte. En hoekom het hulle hom nie herken nie? Hoekom? Because he walked like an Egyptian. Okay? Goed. Dis hoekom hulle hom nie herken nie. Because he walked like an Egyptian. Hulle herken hom nie, Josef het. Josef het, en die situasie verander. Wat gaan jy doen met die mense wat jou kwaad aangedoen het, met wat hulle van jou, oor jou en vir jou gesê het? Wat gaan jy maak met hulle ewe skiele, is hulle nou hier voor Josef? Wat gaan Josef maak? Nou bly by die story. Ek wil net vir een oomblik dink, Josef sien hulle nou, en dit was in Josefse mag, luister mooi, dit was in Josefse mag, om op daai stadium sy boeties te sê, weet jy wat, ek gaan julle op die plein sit, en ons gaan julle elkeen op een stok sit, en julle gaan sterf, ek gaan nie vir dit gruesome detail vertel van dit, as jy dit nalees, dus kan jy gaan, maar dit is in sy mag om hulle op die oomblik te laat sterf, en ek wil vanmorgen vir jou sê, luister mooi, dit was in Josefse mag, of jy dit nou wil geloof nie, dit was in Josefse mag, om op daai oomblik, die hele beskikkingsplan van God vir Israel te vernietig. Dit was in Josefse mag, om met sy mond, en met sy reaksie, en met sy optrede,
God se bepaling dat hierdie 12 seuns gaan nou die nuwe volk Israel vorm, kon Josef op daai oomblik 'n einde gebring het aan dit deur hy broers om die lewe te laat bring. Vir dit wat hulle hom aangedoen het vir 15, 16 jaar van sy lewe. Dit was in sy mag. Dit was volledig in sy mag. Die belangrike ding van Josef was dat hy in al daai jare geweet het, God is by hom midde in hierdie veranderde, moeilike omstandighede van sy lewe. God is by hom en saam met hom, in hierdie veranderde, moeilike tye van sy lewe. Josef het nie op daai stadium in sy lewe met 'n sak vol bitterheid en woede geloop nie. Hy het nie op daai stadium van sy lewe nie. En daarom wanneer Paulus skryf en hy sê dat jy met jou bitterheid en jou woede vat, jy moet dit hanteer, jy moet dit in 'n sak sit en jy moet buitekant toe gaan, jy moet dit gaan weggooi in 'n asblik, jy moet daarvan ontslaa raak, dan het Josef op daai stadium, toe hy sy broer sien, wil ek vir julle vertel wat het nou daar gebeur. Hy stuur hulle twee keer terug na Jakob toe. En daai twee keer beteken hulle reis drie keer heen en weer. En dit het maande gevat. Luister mooi, moenie dink aan vandag nie. Dit het maande gevat vir hy twee boeties, hy 10 boeties, om terug te gaan, weer te kom, terug te gaan, vir Benjamin te gaan haal, weer terug te kom, en dan weer terug te gaan om vir Jakob te gaan haal, en terug te kom. Eintlik omtrent 6 tot 7 maande. So vir 6 tot 7 maande, weet die broers, dat hierdie onderkoning, hulle weet nie wie hy is nie. Wat het deur Josef gegaan? Wat gaan deur jou? Wat gaan deur ander mense? Wat gaan deur jou op daai oomblik wanneer die mense wat jou kwaad aangedoen het skielik voor jou staan en jou nodig het? Wat kies ek en jy om met ons monde vir mense te sê wanneer die mense skielik voor jou staan wat jou in jou lewe benadeel het? Wat wil jy hê moet mense doen aan jou? Wat moet mense vir jou sê? Wat moet mense oor jou uitspreek? Hoe wil jy graag hê moet mense jou hanteer? As jy op 'n manier gepraat het dat jy met 'n gele of rooi kaart in hulle lewens ingespreek het, wat moet jy maak? Wat moet jy maak? Wat doen jy wanneer jy die mag het en jou woorde bepaal die lot of die bestemming van jou vyand? Wat gaan jy maak? Wat gaan jy maak? Wat doen jy wanneer jy die mag het en jou woorde bepaal die lot of die bestemming van jou vyand? Bly so net 'n oomblikie daar. Ek het hierdie gemaak, gaan vir jou wys. Toe bars hy in trane uit Josef, die na die derde keer. Hy het so hard gehuil dat die Egiptenaars dit gehoor het en ook die mense in Farao se paleis. Ek is Josef, na 6-7 maande, sê hy vir sy broers. Lewe pa nog, maar sy broers was stom geslaan, want hulle het baie bang geword en hulle het hulle self nat gemaak. Dit staan nie in die Bybel, is my woorde. Ek dink hulle blaas het, hulle het af net daarom beledig. Moenie nou dink aan die einde van die storie en dink hoe mooi dit geëindig het. Dink aan hierdie ouens se situasie. Dink waartoe het hulle vir Josef gesit. Dink waartoe het Josef gegaan. En vir 6-7 maande toets hy hierdie boeties en kyk of het hulle harte verander of het hulle nie verander nie. Watter mense, so 2-3 weke gelede vir jou gesê, watter mense wil graag hê dat jou mond moet verander? Watter mense wag dat jou mond moet verander? Watter mense kan nie wag, hy wys nie meer op die praat moet verander nie. En hier sê die boeties,
Daar sê 7 maande, hoekom word ons uitgesonder? Hoekom word ons nou in die onderkoning se vertrek ingelei? Waarom doen hy soveel moeite met ons? Waarom is hy so behep met ons? Waarom stuur hy ons terug? Waarom laat hy ons jonger broer bring? Hy het hom nie een keer herken nie, want hy het gedink hy is dood. En toe hy nou hoor is Josef, kan jy dink op daai oomblik, het dit met hulle gebeur? Wat gaan ek en jy maak? Wat gaan ek en jy maak? En dat doen Josef. Josef vergewe hulle. Hierdie is die story van Paulus, Efesiërs 4. Hierdie is die story van Christus. Wat het hy gemaak? En daarom is Josef 'n type van Jesus. Dat die kwaad wat hy kon aangedoen het, het hy nie aangedoen nie. Die vergelding wat hy kon gedoen het en wat hy kon gedoen het, het hy nie gedoen nie. Dit wat Jesus kon doen, het hy nie gedoen nie. Dit wat Jesus 'n legio engele kon roep, het hy nie gedoen nie. Dit wat Jesus bereid was om vir my en vir jou te sterf, dat hy vir ons sondes bereid was om te sterf, dat hy bereid is om ons te vergewe, dat hy bereid is om die mense om te vergewe, dat hy bereid is om mense die sondigheid van hulle bestaan te vergewe, dit doen Josef. En daarom is dit die hart van ons monde. Dis die hart van ons monde. En dis wat Josef geweet het al die jare, dat God was by hom in sy omstandighede, in sy moeilike omstandighede. En dis 'n belangrike waarheid wat ek vanmôre aan jou wil oordra, is om te sê jy sal nooit die goeie uit die slegte ervaar as jy nie besef dat God ook met jou was in jou moeilike omstandighede nie. Jy sal nooit die goeie uit die slegte ervaar as ek en jy nie soos Josef besef dat God ook in my slegte omstandighede by my is nie. Selfde teenoor ander mense met wie ek en jy kwaad gedoen het of kwaad gespreek het. Ons is nie vry te spreek, broer en suster. Ons is nie vry te spreek nie. Ek in my mond, moenie dink aan iemand anders te nie. Dink aan jou lewe. Dink aan wat het al met jou gebeur. And when it came around, dat jy met ewe skielik die persoon wat jy kwaad aangedoen het, ewe skielik is in die persoon se aan sy teenwoordigheid, en ewe skielik is jy afhanklik van die persoon se vryspraak. Of ewe skielik is jy afhanklik van die persoon, of ewe skielik is iemand anders weer afhanklik van joune, want hulle beland weer in jou kring, hulle beland weer in jou atmosfeer, hulle beland al waar jy is. En wat gaan jy maak? Jy kan met jou woorde en 'n sin iemand se loopbaan vernietig, iemand se lewe vernietig. Iets vir iemand sê wat hulle altyd sal brandmerk vir die res van hulle lewe. Of, jy kan 'n ander keuse maak. Om te weet dat in daai tussenin periode, in daai periode in jou lewe, was God daar. Al was dit vir my hoe swaar, al was dit vir my hoe moeilik in my lewe, was God daar. Het 'n keuse wat jy kan maak. Of jy betaal hulle terug. Of, jy plafei die pad vooruit. Broer en suster, wat denk jy sou die raad wel gewees het van Josef se raadgewers? Wat denk jy wat was sy raad? Wat sou hulle raad gewees het aan Josef? Moenie ek en jy vir ander mense sê dat hulle moet vergeld waar hulle eintlik die pad moet plafei. Moenie jy vir iemand sê vergeld waar hulle eintlik die pad moet plafei nie. Jy sien broer en suster, dis so 'n eenvoudige taak ons monde nie. Dis so 'n eenvoudige taak. Al wat jy vanmorgen met huis te gaan, if what happened comes around, en ewe skielik is die mense wat die mag gehad het nou magteloos, hulle staan voor jou. Ewe skielik is hulle afhanklik van, wat gaan jy sê, wat gaan jy maak, wat gaan jy doen? Wat gaan jy maak? Op daai oom, met jou mond. Wat gaan jy op daai oomblik maak met jou mond?
As jy onthou dat God altyd by jou was, dan gaan jy doen soos wat ons Hemelse Vader gemaak het. Hy het sy lewe vir jou gegee, hy het nie jou lewe gevat nie. Hy het sy lewe vir jou gegee. En as jy doen wat hy gedoen het, Jesus wat sy lewe gegee, hy het nie jou lewe gevat nie. Hy het jou nie veroordeel nie, maar hy het pad geplavei. As jy kies om met jou woorde lewe te spreek, en nie dood te saai nie, sal jy wees, soos jou Hemelse Vader in die hemel, en jy sal vry wees. Jy sal vry wees. Jy sal vry wees. Gaan bedink jou mond. Vader, dankie dat ons vanmore so net aan hierdie verhaal kon luister en vanmore kan weet Jy was met Josef en sy verhaal, so is jy met ons op en ons verhaal. Jy weet, Here, wat ons beteken met ons monde aanvang. Ek wil sommer vanmorgen vir jou bid, vir my, dat daar die wacht vir ons mond sal wees. Ons gou sal wees om te luister, stare sal wees om te praat. En dat wanneer die wiel draai, ek en jy genade woorde sal spreek, soos Josef, soos Jesus, en wie sy voetspore ons wil loop, wie sy dieper voetspore ons wil loop. Here, partykeer denk ons, ons het die volste reg om te vergeld met ons monde. Stap ons nie in die voetspore nie. Stap nie in hierdie man van God sy voetspore, Josef sê. Want hy het geweet, hy was by hom al die jare, en hy kon die sak van woede en bitterheid neerlee, omdat hy in die einde van sy lewe kon sê, God het 'n plan in my gehad. God het 'n plan in my gehad. Hy het my geplaas om 'n rede. En jy was eintlik maar 'n deel van God se groot plan. Here, help ons, om te midde van die moeilike omstandighede van ons lewens, die goeie te sien en te besef, jy is daar. Ook in die tye. Help ons, Here, om sommer net plat op die aarde, Christene te wees, met ons voete op die aarde. Goud te wees om te luister, stadig om te praat.